Rian, jy het nou net vir die eerste keer vinnig met die fiets gery wat jy die woord hoop oor Suid-Afrika mee gaan uitspel. Hoe ry die fiets vir jou? Ongelooflik. Ek is so opgewonde om die fiets te sien. Ag nee, ek dink ek gaan dit geniet, man. Ek was so senuweeagtig oor die feit dat dit 'n nuwe fiets is en dat ek min kos gaan inneem, maar nee, man, ek is so opgewonde. Ek kan nie wag vir die 14de September nie. Wat hoop jy om te bereik deur hierdie projek? Weet, ek het al baie dinge gedoen waar die fokus altyd net op my was. Ek het al so baie oor dinge gepraat soos waar mense honger ly en ek wil ietsie doen, man. Jy weet, mense praat so baie, hulle doen nie baie nie en dis nou 'n kans vir my en 'n voorreg vir my om mense in Suid-Afrika wakker te laat skrik dat daar is mense wat honger gaan in Suid-Afrika, maar jy kan ietsie daaroor doen. Baie baie sterkte, ons gaan jou dophou. Baie baie dankie, thanks.